praat vanaand oor ongehoorsaamheid, wat jou tot skipbreuk sal lei. Ongehoorsaamheid, wat jou tot skipbreuk sal lei. Dink die prentjie is duidelik, né? Ons gaan lees daar uit Jona hoofstuk 1, maar 'n bietjie later, nie nou al. Daar's 2 skepe in 'n lewenskrisis op 'n stormsee. 2 bootjies, 2 verskillende geleenthede, maar al 2 die bootjies is op 'n stormsee. Op die een boot is 1 man reg en die res is verkeerd. Op die ander boot is 1 man verkeerd en die res van die bemanning is reg. Nou watter een gaan dit nou wees? Wie was dan nou reg of wie was dan nou verkeerd? As ons moet gaan stem, wat sal ons sê? Die ou met die meerderheidsstemme is reg? Of die een met die meerderheidsstemme is verkeerd? Wat sal ons sê? Meerderheidsstemme? Goed, dan diens het meerderheidsstemme. Stem allemaal saam met dat? Meerderheidsstemme is reg. Vriende, vir die kind van die Here gaan dit nie oor 'n meerderheidsstem nie. Ek sê weer, vir die kind van die Here gaan dit nie oor 'n meerderheidsstem nie. Vir die kind van die Here gaan dit oor die leiding van die Heilige Gees. Elke keer oor die leiding van die Heilige Gees. Meerderheid kan verkeerd wees. Die meerderheid is nie altyd reg nie. Daarom gaan dit altyd oor, nie altyd oor dit wat reg en wat verkeerd is. Dit gaan oor dit wat die Here vir ons sê. Op 1 skip is 1 man, Jesus Christus, is reg. Die res van die bemanning op daardie skip is verkeerd. Almal is vasgevang in ongeloof. Op die ander skip is 1 man, Jona, verkeerd. En die res van die bemanning is oortuig van die onheil op die skip. Hulle was reg. In ons geloofslewe werk ons nie op die meerderheidsstem nie. In ons geloofslewe en ons verhouding met die Here gaan dit nie oor die meerderheid nie. Dit gaan nie oor die eerste plek oor Jesus Christus, die leiding van die Heilige Gees en God ons Vader. Jesus sê vir ons so duidelik daar in Markus 4 vers 35, sê hy hierdie volgende: laat ons oorvaar na die ander kant. Hulle die hele dag spandeer om die volk te leer, en nou dit aand geword, is besig om aand te word, en Jesus sê vir sy disippels, laat ons oorvaar na die ander kant. Dis 'n opdrag wat binne elkeen van daardie bemanning se vermoë was, om daardie bootjie oor te roei na die ander kant van die see. 'n eenvoudige en 'n bekende opdrag. Dis nie die eerste keer wat hulle hierdie opdrag hoor van, laat ons oorvaar na die ander kant toe. Terwyl hulle oorvaar, gaan hulle deur 'n gedeelte van die see van Galilea, wat in 'n ergerlike, ek wil amper sê brutale, verraderlike storm verander het. Daardie gedeelte van die see van Galilea lê in 'n landstreek waar 2 berge bymekaar kom en die lugstrome, die warm lugstrome en die koue lugstrome vloei daardeur, en op sekere tye van die jaar veroorsaak dit dat daar enorme storms net op daardie gedeelte van die see is. En terwyl hulle daar deurvaar daardie aand, was dit dan nou een van daardie tye wat hulle deur daai storm gaan vaar. Op daai stadium was daar nie storm nie, hulle rustig gevaar. Jesus het agter in die boot gaan lê en gaan slaap. Geen storm kon hom ontstel nie. Ons weet daar is nie 'n storm in hierdie lewe wat Jesus ontstel het nie eers Golgotha ontstel nie. Hy het deur dit alles gegaan. Maar hierdie disippels
word met vrees gepak. Hulle is aan boord van hierdie bootjie en hulle sien hulle is besig om te vergaan. Hulle sien die golwe wat so groot is, hulle sien die water slaan in die boot in, en hulle weet, ons is besig om te vergaan. Dit is nie meer lank nie, en hoe kan ons meester lê en slaap, as dit so moeilik gaan? Hoe kan ons meester nog so rustig wees, as ons op die punt staan om te verdrink? En ons lees daar in Markus 4, vers 38, het hulle hom gaan wakker maak waar hy lê en slaap, en hulle vra vir hom, meester, gee nie om dat ons vergaan nie. Wow, ek meen, op daardie tyd het hulle Jesus goed geken. Hulle het nou al 'n pad met Jesus gestap. Is daar dan nie een van hulle wat die res tot bedaring kon bring en sê, moenie vrees nie? Jesus is met ons. Ons ken hom, ons ken sy krag, ons ken sy autoriteit. Ons weet wanneer hy die woord spreek, dan is dit so. As hy gesê, vaar oor na die oorkant toe, dan gaan ons oorvaar na die ander kant. Kom wat wil. Dit sal so wees. Wees kalm, ons sal daar uitkom. Maar daar is nie een van hulle wat sonder vrees is nie. Die boodskap sê, die woord sê, hulle is elkeen met vrees gevul. En vra van Here, gee dan nie omdat ons vergaan. Toe Jesus nou wakker word daar, toe sien ons sy reaksie daar in vers 49, en hy het opgestaan en die wind bestraf en vir die see gesê, swyg, wees stil, en die wind het gaan lê, en daar het 'n groot stilte gekom. Net so eenvoudig soos die opdrag, vaar na die ander kant toe, net so eenvoudig was die opdrag, swyg, wees stil. Die wind het gaan lê, die see het gaan lê, dit het kalm geword, het rustig verder geroei. Nou, ons sing 'n liedjie, ek weet nie of ons van hier sing nie, ons sing 'n gedeelte van hom, as die lewenstorme woedend om jou slaan, en jy gans ontmoedig, vrees om te vergaan. Tel jou seëninge een vir een, en jy sal verbaas wees oor wat God verleen. As jy ooit gebuk gaan onder sorg en pyn, as die kruis te swaar word en jou krag te klein, tel jou seëninge, dan vlug twyfel heen, en jy sien Gods goedheid, laat jou nooit alleen. Amen. Ons sing dit, ons glo dit, ons weet dit. Maar telkens wanneer die lewensstorm sou stref, dan pak vrees ons beet. Dan sê Jesus aan ons, soos wat hy vir die disippels gesê het, waarom is julle bang? Het julle dan geen geloof? Het julle dan geen geloof in dit wat ek vir julle gesê het? Ek wil vanavond vir jou sê dat met wedergeboorte ontvang jy die gawe van geloof. Dit is deel daarvan, die Here gee vir. Deur die woord van God in jou hart te bære en sal lamp vir jou voetpad te gebruik, bou jy jou geloof uit, soos 'n gewigopteller sy spiere opbou wanneer hy gaan oefen in die gym. Hoe meer jy dit oefen, hoe meer is jou geloof daar, né? Daarom sê die woord vir ons in Hebreërs 12, daarom rig die staphande en die verlamde knieë weer op. Maak reguit paaie vir jou voete, sodat wat krepel is, nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. En die Here sê vir jou, beoefen jou geloof. Nou vra ek die vraag, hoe gaan ons geloof beoefen? Een van die maniere waarop ons geloof beoefen, is om gehoorsaam te wees aan die woord van die Here. Want dit is die enigste manier hoe jy die woord kan gehoorsaam, deur geloof. Jy kan net in die geloof uitstap en disippels van mense gaan maak. Nie in jou eie krag nie. Die oomblik wanneer jy in jou eie krag uitstap om disippels van mense te gaan maak, wees verseker jy gaan 'n bloukie loop. Maar wanneer jy in die geloof uitstap, en jy weet, ek stap in die krag, ek stap in die autoriteit van Jesus Christus. Hy is saam met my in hierdie bootjie. Al lyk dit hier rondom my die storm slaan en die water val in, al lyk dit vir my hierdie mense gaan my oorweldig, Jesus is saam met my in hierdie bootjie. En hy het gesê, gaan maak disippels. Vaar oor na die oorkant. Hy het gesê, en ek weet, wanneer hy so gesê het, is hy met my, en ek sal daar kom. Ek sal bereik dit wat hy vir my gesê het. Amen. Nou die ander skip op die stormsee vertel sy eie verhaal. Kom ons lees daar in Jonah.
Jona hoofstuk 1. En die woord van die Here het gekom tot Jona, die seun van Amittai, en gesê, maak jou klaar, gaan hier na die groot stad Ninive, en preek daar teen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. Gaan heen en maak disippels, sê die Vader hier vir Jona, nee. Maar Jona het hom klaar gemaak om na Tarsis te vlug van die aangesig van die Here af, en hy het na Javo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsis sou vaar, en hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim om saam met hulle na Tarsis te vaar van die aangesig van die Here af weg. Maar die Here het 'n sterk wind op die see gewerp. Toe kom daar 'n groot storm op die see en die skip het gevaar geloop om skipbreuk te ly. Toe word die seeliede bang, elkeen tot sy God geroep en die landing van die lading wat in die skip was, in die see gegooi om hulle verligting te bring. Maar Jona het in die onderste dele van die skip afgeklim en daar gaan lê en vas in die slaap geraak. Daarom kom die skipskaptein na hom toe aan en sê vir hom, wat maak jou dat jy so vas slaap? Staan op, roep op jou God. Miskien sal die God aan ons dink, sodat ons nie vergaan nie. Hulle sê toe van mekaar, kom laat ons lood, dan sal ons weet om wie sal wel hierdie ramp ons getref het. En hulle het gelood en die lot het op Jona geval. En hulle sê vir hom, vertel ons toch, om wie sal wel hierdie ramp ons getref het? Wat is jou lering? En waar kom jy vandaan? Wat is jou geboorteland en wat volk is jy? En hy antwoord hulle, ek is 'n Hebreër, vrees die Here, die God van die hemel, en die wat die see en die droë land gemaak het. Toe word die manne bang en sê vir hom, wat het jy gedoen? Want die man het geweet dat hy van die aangesig van die Here wegvlug, want hy het hulle dit te kenne gegee. Verder sê hulle vir hom, wat moet ons met jou doen, sodat die see om ons heen kan bedaar, want die see het toe langer onstuimiger geword. En hy antwoord hulle, neem my en gooi my in die see, dan sal die see om julle heen bedaar, want ek weet dat om my ontwil hierdie groot storm oor julle gekom het. Nogtans het die manne geroei om die skip weer tot land te bring, maar hulle kon nie, omdat die see hoe langer onstuimiger geword het. Hulle roep toe tot die Here en sê, ag Here, laat ons toch nie vergaan nie. Wie is die lewe van hierdie man nie? En bring geen onskuldige bloed oor ons nie. Want U, die Here, het gedoen na U welbehaag. En hulle het Jona geneem en hom in die see gegooi. Die see het stil geword van sy onstuimigheid. Toe die manne die Here gevrees, met 'n groot vrees, en 'n slagoffer aan die Here gebring en geloftes gedoen. Die Here het 'n groot vis beskik om Jona te sluk. En Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis. Net so lank. Jona kry opdrag. Hy kry opdrag van die Here. Hierdie profeet van die Here kry opdrag. Gaan in Ninive. Gaan vertel. Gaan maak disippels. Daardie mense se onheil het groot geword en is besig om in die verderf tot nietig. Gaan in Ninive toe, gaan vertel hulle. Maar Jona maak iets baie van ons vandag. Hy besluit om dit nie te doen. So baie van ons vandag sê, Here, maar ek gaan nie hierdie opdrag uitvoer nie. Hy gaan iets anders doen. Here, maar ek is nie opgelei nie. Here, ek is nie opgewasse nie. Here, dis nie wat ek doen nie. Dis net nie wie ek is nie. Ek kan net nie met mense praat nie. En so het ons al hierdie verskonings en al hierdie redes waarom ons nie die opdrag van die Here kan uitvoer nie. En hy vlug weg. Die optrede van die Vader tydens ons oomblikke van ongehoorsaamheid, sal ons dan sien, is ook die hoofthema van hierdie verhaal. As ons nie gehoorsaam is nie, kan ons daar ook skipbreuk ly, soos wat Jona nou hier skipbreuk ly. Die verhaal van Jona is die verhaal van elke gelowige. Want ons kry die soortgelyke opdrag. Die Here praat met ons, gee vir ons dieselfde opdrag, dat ons die evangelie aan die ganse mense moet gaan verkondig. Matteus 28 vers 19 sê, gaan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek hulle beveel het. Want, sê Markus 16 vers 16, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie,
sal veroordeel word. En van die prent. Hier is die opdrag duidelik gegee, vaar na die oorkant toe. Ons kry ook daardie opdrag met 'n waarskuwing aan alle mense, dat as hulle nie bekeer en God dien nie, God sy oordeel oor hulle sal laat kom. Sy toorn sal oor hulle kom, wanneer hulle nie luister na sy woord nie. Jonas se opdrag was, maak jou klaar, gaan na die groot stad Ninive, spreek daarteen, dat hulle boosheid want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. Hulle moet gaan praat. Ons moet gaan praat, en ons kry in hierdie opdrag wat die Here aan Jonas gee, kry ons drie werkwoorde wat belangrik is. Hy sê in die eerste plek, maak jou klaar. Jonas, maak jou klaar. Wees gereed. Dit beteken, vriende, ons kan nie onbepaald hier in die kerkbanke kom sit, na mooi boodskappe luister, al is hulle hoe interessant. Ons kan nie net kom sit en opstaan en huis toe gaan nie. God sê, maak jou klaar. Die tweede opdrag die tweede werkwoord wat ons kry is gaan. Gaan, maak jou klaar, gaan. Dit beteken, daar's 'n wêreld daar buite wat bereik moet word. Daar's 'n oesland wat ingebring moet word. Kom ons kyk maar net die oesland rondom ons. Wie van hierdie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 huise rondom die kerk is lidmate hierso? Wie kom besoek hierso? Ek praat nou nie van die inwoners van die ouer huis. Vra maar nie. Die oesland lê so groot rondom ons. Die woord van die Here sê vir Jonas, maak jou klaar en gaan. En die derde ene is spreek, gaan praat. Dit beteken, ons moet mondelings getuienis wees. Gaan spreek, gaan vertel hierdie ding. En die woordjie maar is 'n besonderse woord in hierdie verhaal. Vers 3 van hierdie verhaal begin met maar Jonas het hom klaar gemaak. God het die opdrag gegee, maar Jonas. Die Here gee die opdrag, maar ek, die kind van die Here. Maar ek, klaargemaak om na Tarsus te doen. Ek het my klaargemaak om nie die opdrag van die Here te doen nie. Want dit wat ek in die wêreld kan gaan doen is vir my lekkerder, dis vir my beter, dis my finansiëel tot voordeel, ek kan meer daaruit put. Wat dan ook al die geval is, ek gaan nie Ninive toe nie, ek gaan Tarsus. Maak jou klaar. Maar Jonas gaan en hy gaan klim op die skip. En dan kry ons weer die woordjie maar, hierdie keer, maar die Vader. Jy sien wat gebeur is, nee. Ek sê, Here, maar ek. Die Here sê, maar ek. Die Vader het 'n sterk wind gestuur. Die oomblik toe ek sê, maar ek gaan my ding doen, sê die Vader is reg, ek gaan my ding doen. En jou lewe raak vir jou moeilik. Jou omstandighede raak vir jou moeilik en jy verstaan nie waarom raak my omstandighede nou moeilik nie. Waarom werk dinge nie nou meer vir my uit, so 6 maande terug, en alles vir my pragtig gewerk, alles het mooi gegaan, nou gaan dit nie meer so mooi nie. Want ek het gesê, maar ek, God het gesê, is reg, maar jy maar ek ook. Wanneer ons die 3de hoofstuk gaan lees, dan vind ons 'n parallel wat betref Jonas se latere gehoorsaamheid. Later toe maak Jonas hom klaar, hy besluit toe, hy gaan dit doen en hy gaan na Ninive toe. En die manne van Ninive het geglo. Die stad Ninive was die grootste stad in daai tyd. Hy het 3 dae gestap om in die middel van die stad te kom. Het in so 'n stad in Suid-Afrika. Weet nie of Johannesburg se groot.
Hy het 3 dae gestap tot in die middel van die stad, en toe het hy begin om hierdie woord van die Here af te gee, en soos wat hy gestap het, het die manne van die stad tot bekering gekom, hulle tot redding gekom, hulle tot inkeer gekom. Want God het sy werk gedoen. Want dis nie jou werk om die persoon tot bekering te bring nie. Dis jou werk om te getuig. Dis die Heilige Gees se werk om te oortuig. En dan sal God sy siel red. Maar jy moet die getuienis gaan gee. Gaan maak disippels. Doop hulle in die naam van die Vader. Met ander woorde, toe Jona gesê het maar, het God ook gesê maar. Toe Jona gesê het ja, toe was Vader gereed met sy eie ja. En toe stroom die seëninge in. Sien jy wat gebeur? Wanneer ek sê nee, Here, ek vlug na Tarsus, wees verseker, dan gaan 'n paar deure vir jou begin toegaan. Maar as jy sê, jy's reg, Here, ek gaan na Tarsus of na Ninive toe, dan gaan die deure vir jou begin oopgaan en die goedheid en die guns van die Here gaan jou volg daar waar jy gaan. Is dit nie kosbaar? Die 3de vers in hoofstuk 1 leer ons die eerste beginsel wat betref die werking van God se voorsiening in ons menslike ongehoorsaamheid. Maar toe Jona hom klaarmaak om na Tarsus te vlug van die aangesig van die Here af, het hy na Javo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsus sou vaar, en hy het die reisgeld daarvoor betaal en daar ingeklim, en saam met hulle na Tarsus te vaar van die aangesig van die Here af. Kyk wat word hier baie gebruik, die woordjie af, die herhaling van die woord af. Jona het afgegaan na Javo toe en in die skip geklim. Die storm het opgekom en hy het na die onderste dele van die skip afgeklim, en daarna is hy oorboord gegooi, afgegooi in die see in, en om af te gaan, om na benede te gaan, om selfs onder te gaan, is die eenvoudige, onvermydelike pad wat jy sal loop wanneer jy van God af weggaan. Wanneer jy die opdrag van die Here begin versuim, wanneer jy sê, maar Here, is dit die pad wat jy gaan volg. Hierdie afgaandery is 'n reël volgens God in gevalle van ongehoorsaamheid. Jy sal begin afgaan en jy sal nie weer toe kom totdat jy besef, ek het opdrag gekry, maar ek het besluit. Ek het nie gehoorsaam gewees nie. Amen. Nog 'n reël oor die voorsiening van God vind ons op 'n baie humoristiese wyse daarin, dat Jona toe hy by die skip kom, toe moet hy self betaal vir sy reisgeld. Hy moes sy swaar verdiende geld uithaal, en hy moes betaal vir sy kaartjie, en hy het nooit by Tarsus uitgekom nie. En die mense op daardie skip het hom oorboord gegooi, en hy het nooit die refund gekry nie. Hy het sy volle kaartjie betaal, en hy kon dit nie gebruik nie, en hy het niks teruggekry nie. Wanneer jy van die Here se opdragte wegvlug, wees verseker, jy gaan self vir die gelag betaal. En daar gaan nie refund wees. Ons sien hier 'n groot beginsel in werking. Wanneer jy van God af wegvlug, kom jy nooit uit waarheen jy vlug nie. En jy betaal al die rekeninge self. Partykeer ten duurste. Maar wanneer jy God se weg volg, bereik jy jou bestemming, kom wat wil, en die Here betaal al die rekeninge. Dis die beste dag. Wow. Onthou die verhaal van Moses en die mandjie? Al die babas moes doodgemaak word, en sy moeder vat hom, sit hom in die rietmandjie, en sy los hom daar tussen die riete, en die Farao se dogter ontmoet Moses, kry hom daar tussen die mandjie, of in die mandjie tussen die riete, en sy sê, Miriam, ek sal jou loon betaal. Ek sal jou loon betaal. En Moses se moedertjie kry die, wat sy die graagste wou hê. En die mooi van alles is, die Here betaal boonop die koste. Wow. Hy betaal die koste. Sy kry haar seun terug. Sy maak hom groot vir Farao se dogter. Sy maak haar kind groot en die Here betaal al die koste. Sy het nie nodig om 'n sent te betaal.
Maar Jona vlug weg van die Here af. Hy bly buite God se wil. Hy moes sy eie koste betaal. As jy dus weghardloop van die Here, wegbeweeg van sy opdragte af, van dit wat hy op jou hart lê om te doen, gaan jy nooit jou bestemming bereik nie. En jy gaan elke keer self betaal daarvoor. As jy pad wat jy begin stap, God se pad is, en jy doen die dinge wat die Here vir jou sê, jy woon op die waarborg, jy gaan jou bestemming bereik, en dit gaan jy niks kos nie. Ekskuus. Vriende, dis 'n les wat die Here aan Jona begin leer, toe Jona daardie skip opstap. En die Here kom op 'n bonatuurlike wyse, hy tree in, om dit wat hy in die eerste plek gedoen wou gehad het, wel te laat plaasvind. Hy sê vir Jona, gaan Ninive. Jona sê, nee, ek gaan Tarsus toe. God sê, ek het gesê, jy gaan Ninive. En die einde van die dag, toe gaan hy maar Ninive. Hy het net 'n draai gemaak wat nie vir hom lekker was. Ek dink om in die ingewande van 'n vis te sit, julle wat so lekker vis vang, het julle hy vis oopgesny, nee. Is nie lekker daar binne nie. Nou dink jy net so 'n groot walvis in jou, hoe watter vis het ook al was, en jy sit vir 3 dae daar binnekant. Ek dink jy het maar sleg gelyk wie daai. Moenie afwyk van die opdrag van die Here nie. Dis nie 'n lekker pad om te stap. Dis 'n moeilike pad om te stap. Dit mag vir jou goed klink, dit mag vir jou goed lyk, maar jy gaan eendag terugdraai, en dan kan jy self jou agteruit skop, as jy sien waar jy gedraai het, wat eintlik met jou gebeur het. Glo my, ek was daar, ek weet. Laat ons saam 'n les hieruit leer. God sal sy doelwit bereik, al is jy ongehoorsaam, soos in die geval van 'n ander skip, ongelowig. Hy kan dit doen, hy sal dit doen, want hy het dit begin. Wanneer sy oordele oor ons kon wees as ongeloof en as ongehoorsaamheid. Of hy kan dit anders doen, deur middel van seëninge, deur jou te bless, deur sy goedheid en guns wat jou volg, weens jou geloof, weens jou gehoorsaamheid. Maar optree gaan hy optree. Bereik wat hy wil bereik, gaan hy bereik. Vriende, wanneer die Here met jou praat, luister. Selfs die terroris Paulus. Hoe kan ons nou sê Paulus was 'n terroris? Kyk wat het Paulus gedoen. Hy het die Christene vermoor, hy het hulle gejag. In ons taal was Paulus 'n terroris. Selfs Paulus moes op 'n dramatiese wyse leer, toe hy nie wou luister nie. Ons ken die verhaal. Wanneer God praat, luister jy. Daar was Abraham, ons het nou gepraat oor Abraham. Die Here het gesê, sy vrou Sarah sal geboorte gee. Abraham dink, hierdie ou vrou is te oud, wat is sy maar? Sy kan nie geboorte gee nie. En ons ken die verhaal. En nou sukkel vandag met die Arabiere, omdat hy ongehoorsaam was. Maar God het bereik wat hy wil bereik. Daar is 'n Isak, en daar is 'n Jakob. Daar is ons. God wil bereik wat hy wil bereik. Hy het besluit om dit makliker te maak. Deur jou gehoorsaamheid. Deur jou gehoorsaamheid. Vriende, as die Here verlang dat ons 'n besondere taak moet verrig, dan het ons nie 'n keuse nie. Soos die opdrag van God om sy koninkryk te dien. Gaan heen reg oor hierdie wêreld. Bring die siele in. Doop hulle in die naam van die Vader. Onderrig hulle in die woord. Totdat hierdie opdrag vervul is, sal diegene wat nie die opdrag uitvoer nie, van probleem tot probleem lewe in 'n sekere onsekere bestaan voel. Kyk na die kinders van die Here en wonder, hoekom kry baie van ons so swaar? Hoekom sukkel ons baie met sekere omstandighede? Doen ons werklik wat die Here vir ons sê? En die eerste opdrag wat hy vir ons gee, is gaan maak disippels. Doen ons dit regtig? Ons het vanmôre daaroor gepraat. Doen ons dit werklik? Gaan maak disippels. Jy het geen professionele opleiding nodig om jou getuienis te gaan uitdra nie. Jy mag nie weier om dit uit te dra nie.
Jesus sê, hy sê self, as julle my voor mense bely, sal ek julle voor my Vader bely. As ons dus nie Jesus bely voor die mense nie, dan bely hy ons nie voor die Vader nie, en ons beroof onsself van seëninge, ons beroof onsself van die goedheid en die guns van die Here. Ons wil graag so godsdienstig korrek wees. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor jou gehoorsaamheid, die opdrag van die Here vir jou gee. Dis waaroor dit gaan. Godsdienstig kan jy klomp goed doen, wat die Here glad nie eens wil sien nie. Gaan dit oor jou gehoorsaamheid. Dink weer aan die beeld van die gemeentes, daar in Openbaring wat warm en wat lou en wat koud is, en net op, dat daar is op 'n manier voorsiening gemaak vir die gemeente wat koud was. Maar nie voorsiening vir daai lou gemeente. Daai lou een het die Here gesê, ek spoeg jy uit my mond uit. Want ek wil jou nie proe nie. Ek wil jou nie naby my hê nie. Waar staan ons? Waar staan jy vanaand ten opsigte van hierdie gehoorsaamheid in jou lewensboot? Ons is besig om op die rotse te loop. Besluit self vanaand. Gaan jy die opdrag van die Here uitvoer? Of gaan jy spreekwoordelik in die groot visse ingewande of in die stormsee van die lewe beland? Die vraag is so eenvoudig soos die opdrag. Gaan maak disippels. Gaan jou lewensboot in die regte rigting vaar? Gaan jy jou goddelike bestemming bereik met dit waarmee jy nou besig is in jou lewe? Nie waarmee jy besig is wil raak nie. Dit waarmee jy nou besig is. Gaan jy hierdie bestemming bereik? Dalk is jy self besig om die rekeninge van jou lewe te betaal. Terwyl Jesus gereed staan met die geld in die hand om jou sorgvrye lewe te gee. Dalk staan jy op die rand van die boot soos jy besig is om in hierdie lewenssee gegooi te word tot op die bodem van die see te daal. Dalk is daar 'n groot vis onderweg om jou in te sluk, soos die Jonah van ouds en jy gaan verswelg word deur jou ongehoorsaamheid. Dalk besef jy vanaand jy is besig om van God af weg te vlug. En jy weet nou, ek kan nie vlug nie. Die Here gaan my inhaal en ek sal moet doen wat hy van my vra. Kind van die Here weet dit vanaand. Jesus is saam met jou in hierdie lewensboot. Hy staan gereed om ook die storms in jou lewe aan te spreek. Hy los jou nie alleen. Wanneer jy maar net vanaand jou geloof en jou vertroue in hom plaas en sien hoe die storms begin bedaar. Jy weet wat is die verantwoordelike ding om te doen. Kom nou en maak nou die saak met God reg. Vanaand is jou geleentheid. Nou gee die Here vir jou weer 'n kans om na Ninive te gaan. Nou gee hy jou weer die kans om jou opdrag te gaan doen. Draai nou terug. Begin nou die Here se opdrag in jou lewe gehoorsaam. Stap uit in die geloof. Stap uit in die geloof en weet jou lewensboot sal nie op die rotse loop nie. Jy gaan veilig jou bestemming bereik. Amen. Kom ons sit net so ons lê hier. Vader, vanaand staan ons en ons sit hier voor U en ons oordink hierdie woord. In sekere opsigte staan ons so skuldig soos Jonah voor U, dat we wegvlug na Tarsus. En ek besef net weer eens, Here, ons kan nie van U af wegvlug nie. Daar is nie vir ons 'n Tarsus nie, daar is net vir ons 'n Ninive. Ons kan maar net gaan en disippels gaan maak, ons kan maar net gaan en hierdie kosbare woord gaan verkondig waar ons kom. Disippels gaan maak. Here, mense inbring in die koninkryk van die lewende God. Vanaand het ons hierdie woord gehoor, en as hierdie woord vanaand met jou gepraat het, weer eens ek nooi jou nie vorentoe, maar jy is welkom. Maar net daar waar jy sit vanaand,
Moet jy nie maar net jou hart oopmaak en sê, Here, ek weet ek is skuldig. Ek is skuldig soos 'n Jona wat wegvlug van jou. Maar ek wil nie meer verder vlug nie. Kom vat my en hou my hierdie stormsee uit. Here, plaas my daar waar U my wil hê. Ek wil gehoorsaam wees aan U woord. Ek wil in De Aar 'n verskil gaan maak. Ek wil 'n verskil gaan maak daar waar ek werk. Ek wil 'n verskil gaan maak daar waar ek brandstof ingooi. Ek wil 'n verskil gaan maak, Here, daar waar ek my inkopies gaan doen. My klere gaan koop. Waar ek in die straat gaan stap. Wil ek 'n verskil gaan maak vir U, die lewende God. Wil die disipelmaker gaan wees wat U my gestuur het om te wees. En ek weet ek kan dit doen, want U, Jesus Christus, is met my. U lei my, U gee my die woord deur die Heilige Gees. En ek kan maar net begin getuig. Dankie, Here. Dankie vir die genade, dankie vir die liefde. Ek weet die vat ons hier vanaf op 'n hoër vlak, op 'n nuwe vlak van getuienis om die woord uit te dra. Ons gee aan U al die lof, al die eer daarvoor. In Jesus kosbare naam. Amen. Prys die Here. Vriende, daar is nie verskoning. Die Here gee die opdrag. Kom ons gaan doen hom. Amen. Are you washed? Kom ons staan. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? And are you garments of the Son and mind as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Oh, are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments of the Son and mind as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Oh, are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments of the Son and mind as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Oh, are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments of the Son and mind as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Prys die Here. Vriende, verander dood. Matteus 25 vertel vir ons van die regterstoel, waar almal by mekaar gemaak gaan word. Almal wat gewas is deur die bloed, gaan daar wees. Almal wat die naam Jesus aanroep, gaan daar wees. Die woord sê engele gaan kom, en van al 4 windstreke gaan hy die kinders van die Here by mekaar maak. En daar gaan skeiding gemaak word tussen die skape en die bokke. En hierdie goed wat ons vanaand oor praat, gehoorsame in die opdragte van die Here. Die omgee vir mekaar. Ek was honger en ek was naak. Ek was dors. Die liefde onder mekaar, dit wat ons vanmôre oor gepraat het, gaan die rol speel daar. Ons het 'n enorme verantwoordelikheid as kinders van die Here. Sien maar net, ek gee my hart vir die Here, en as ek happy wil happy, my pad deel met ons geteer, en ander hou met my maat as hy wil. Jesus sê, as jy liefde het onder mekaar, sal almal sien, jy is my liefde. Amen. Kom ons gaan lewe verantwoordelik. Vat jou handleiding, studeer hom, in ons lewe. Mag die Here u seën, dit gaan 'n kosbare week wees, die jaar snel vinnig na sy einde toe, vir party is dit goeie nuus, hulle gaan see toe, en hulle gaan daar lekker sit, vir ander is dit minder goeie nuus, ons gaan by die huis bly, maar ons gaan dit ook geniet. So, kom ons geniet die laaste tydjie van die jaar wat kom.